Hallo maats, baie welkom bij ons volgende story. Ons sabbatskoollesie hierdie week, sy titel is God se sagte fluistering. Ons is nou bij les 12 van hierdie kwartaal. Die boodskap is dat ek kan na God se sagte fluistering luister. En die geheetekstvers kom uit Jesaja 30 vers 21 en dit sê, jou ore sal 'n stem hoor. En dit sal sê, dit is die weg, wandel daarin. Jy kan luister vir God se sagte fluistering. Een aand was Shakina alleen in haar slaapkamer en het probeer slaap. Dit lyk asof elke skade weer beweeg, sy voel so bang. Toe kom haar mama in die kamer, haar sagte stem het Shakina gehelp om te kalmeer. God se profeet Elia het lang gelede ook bang geword. Toe praat God met hom in 'n stille stem. Elia hardloop vir sy lewe. Koning Ahab se vrou, die goddelose koning ging Jezebel, het hom probeer doodmaak. Elia was so bang dat hy vergeet het dat God hom teen die goddelose koning ging kon beskerm. In plaas daarvan het hy vir 40 dae honderde kilometers die woestyn ingehardloop. Uiteindelik kom hy by die berg Horeb en daar het hy in 'n grot weggekruip. Wat maak jy hier? Vra God hom. Jy kan sien dat Elia homself jammer gekry het, die manier waarop hy God geantwoord het. Ek het baie hard gewerk vir u Here, het hy gesê. Die Israeliete het u verwerp. Hulle het die altare afgebreek en die profete doodgemaak. Ek is die enigste een wat oor is en nou probeer hulle my ook doodmaak. Elia het vir God gesê. Ek het hard vir u gewerk. Kyk hoe moedeloos en moeg is ek. Toe antwoord God. Gaan staan op die berg voor die aangesig van die Here, want die Here wil met jou praat. Dit was God se manier om te sê, Elia kom, ek wil met jou gesels. Elia het gedoen soos God gesê het. Toe skeur 'n groot wind deur die berg en verpletter die rotse. Maar Elia staan nie op nie, want hy hoor nie God se stem in die wind nie. God was nie in die sterk wind nie. Volgende het 'n aardbewing die berg geskud, maar Elia staan steeds nie op nie. Hy het nie God in die aardbewing gehoor nie. Na die aardbewing het 'n verskriklike vuur verbygegaan, maar tog het Elia nie God se stem gehoor nie. God was nie in die wind, in die aardbewing of in die vuur nie. Na al die kragtigste natuurwonders kom daar 'n sagte fluistering. Sommige Bybelvertalings noem dit 'n klein stemmetjie. In daardie sagte fluisterende stemmetjie herken Elia God se stem. Hy trek sy jas oor sy gesig. Toe gaan staan hy by die ingang van die grot om na God te luister. Weer het God dieselfde vraag vir Elia gevra. Elia, wat maak jy hier? En Elia het dieselfde arme ek antwoord gegee. God was nie kwaad vir Elia omdat hy opgegee het en weggehardloop nie. Hy was nie kwaad omdat Elia vergeet het om hom te vertrou nie. God se sagte fluistering het van sy liefde gepraat. God het Elia liefgehad, selfs toe hy homself jammer gekry het. God het die moe profeet saggies aangemoedig. Toe stuur hy hom terug werk toe. En God het Elia verseker dat hy nie alleen was nie. En hy was nie, want God het nog steeds 7000 getroue aanbidders in Israel gehad.